Vrede, vrede, my broer. Klik 66. Ek hoop het gaat goed en wel daar. Ons vertrou die Here in hierdie lieflike weer dat alles nog wel is daar. Ja, ek luister wat u sê, dienaar, ek luister na u bemoedigings op u platform. Ek is tans by die Here, maar kan u ook vir myself, my partner gebed doen? Ons staan op trou, maar dit voel almal en alles is teen ons. Amen. My broer, ek sal u bemoedig volgens die woord van die Here. Iemand wat 'n vrou gevind het, het iets goeds gevind. En omdat u nou 'n goeie stap gaan neem om in die huwelik in te tree, sodat u nie in die sonde moet bly of whatsoever nie, is die vyand ook nie tevrede dat u 'n regte stap moet neem in dit wat u wil doen nie. Teestander sal daar wees, en weet u wat is die vyand? Micha 7 sê, jou die man se vyande is sy huisgenote. Dit is woords, u kan dit gaan lees. Dit is jou familie wat jou altyd teestaan teen dit. En weet u wat? En nou moet u vas en bid en vra die Here dat God hierdie saak moet losmaak en op sy tyd dat die Here vir julle datum en tyd sal gee en sal uitkom finansiëel, sodat hierdie ding gou as moontlik kan geskied. Want die vyand gaan rotse en berge voor dit gooi sodat dit nie kan geskied nie. Om in 'n huwelik in te gaan is iets mooi. Ek vertrou die Here daarvoor dat die Here vir julle gaan uitkom en elke pyle dat Psalm 91 oor julle sal lewe en dit wat julle gaan doen om in 'n huwelik eendag gaan intree. Mag die hand van die Allerhoogste en mag julle onder die beskerming van die Allerhoogste en die beplannings wat julle doen onder die gebed sal wees en dit 'n sukses sal wees dat julle huwelik in sal tree in die Here in. Ons vertrou die Here daarvoor dat die Here gaan vir julle uitkom. Vader God van genade, ek kom voor U in die aangesig van U. Here, U is my broer, hy vra gebed, Messias, Here, dat U vir hom sal uitkom, dat U saam met hom sal wees in dit wat hy in sal intree. Hy, Here, hy wil in die huwelik intree, maar die teestander, hy brul soos 'n brullende leeu, my God. Hy spoeg vuur, my God. Hy wil verbrand, hy wil alles vernietig, maar ons kom teen sy werke. Ek bid my broer onder die bloed, hy en sy aanstande. Ek bid, Here, dat U vir hulle sal uitkom en ons vertrou 'n sukses en soos hy glo, so sal dit wees, my God. En gee hom daai ruggraat om te staan soos 'n man. Here, al kom die storms en die winde, laat sy anker diep in U sal wees, in Jesus naam. Amen en amen. Vat moed, my broer, die Here seën.